Hierdie week is my onderwerp weer kinderboeke. En toe ek die boeke kies wat ek van dese week op my rak wil sit, het twee uitgespring. Dino Poef, 'n planeet en Tyrannosaurus Sot. Ek weet nie wat dit aan dinosourusse is nie, maar ek het nog nooit 'n kind teëgekom wat nie eindeloos gefassineer is deur die dierrasies nie. Dino Poef, 'n planeet is 'n lawwe fantasieverhaal oor Dirkman en sy vriendjie Dino wat 'n ruimtereis onderneem. Hulle beland in iets wat van 'n penarie wat Dino op 'n onwaarskynlike manier oplos. Ek wil dit nou nie vir jou bederf nie, maar al wat ek sal sê is dat mens baie dankbaar kan wees dat Dino die rolletjie toiletpapier by hom het. Ek dink die kleintjies gaan skaterlag vir hierdie storie. Hierdie is my gunsteling dubbelblad. Tyrannosaurus Sot deur die beroemde kinderboekskrywer Julia Donaldson is so 'n bietjie van 'n lelike eentjie verhaal. Maar dis 'n eendpak dinosaurus wat per ongeluk tussen aaklige T-rexe beland. Ek was mal oor die styl waarin die boek geillustreer is en die kostelike klein details waarvoor jy in die illustrasies kan gaan soek. Die dinosourusse se gesigsuitdrukkings is ook baie spesiaal. Kyk byvoorbeeld na die reeks uitdrukkings op 'n stoute limosourusie se gesig. Beide hierdie boeke is uit Engels vertaal vir die Afrikaanse mark en jy sal dit by enige goeie boekwinkel kan vind wat Afrikaanse kinderboeke aanhou. Daar's op die oomblik 'n groot klomp nuwe Afrikaanse kinderboeke in die winkels. Hier's nog 5 waarvoor jy kan uitkyk. Stories vir Pikkies en Peters deur Gertie Smit is 'n versameling vrolike verhaaltjies vir kinders van 1 tot 3 jaar. Die stories gaan oor alledaagse dinge wat vir die heel kleintjies bekend sal wees uit hulle leewêreld. En die 40 stories is deur 4 verskillende kunstenaars geillustreer, so daar's lekker variasie in die styl. Wie's jy, meneer Slym? Deur Zandri Kritsinger is die storie van 'n klein seentjie wat sukkel om maats te maak en sy verbeeldingsvriendjie se plan om die saak reg te stel. Vir al die prente van die skool vol verbeeldingsvriendjies sal kleintjies se aandag vang en behou en agterin is 'n resep vir eetbare slaim. Eendag in 'n woestewoud deur Chris Riddle verdraai bekende sprookies net so effens om 'n lekker nuwe storie te vorm waarin die heldin, klein Groenkabbie, goeie keuses maak om haar eie gelukkige einde te bewerkstellig. Van die bladsye in die boek is teks swaar, so dis 'n lekker een vir kinders wat al verby die prentjies begin kyk en in die storie self belangstel. Die lelike 5 is nog 'n vertaling van 'n boek deur Julia Donaldson. En in hierdie storie ontmoet klein lesertjies nie die groot 5 nie, maar die lelikstes van die lelikes onder die diere. En hulle vind uit wie hulle die liefste het. Terneels en die Kersengel deur Wendy Martens is 'n mooi Kersfees storie met 'n eg Suid-Afrikaanse geur. Die illustrasies is realisties en vang die lewe in die karakters se oë pragtig vas. Hierdie is 'n lekker een om volgende maand te begin voorlees wanneer die Kersfeesgees onder kleintjies begin posvat. Gaan kyk op Instagram by @biblioteek vir nog 'n klomp lekker prenteboeke vir kinders. Dis nooit te vroeg vir die leesgogga om te byt nie en jy gaan hierdie boeke net soveel geniet soos die kleintjies waarvoor hulle geskryf is. Tot volgende week. Flight.